is 'n voortsetting van ons videoreeks oor sending en die kerk se verantwoordelikheid daarvoor. As jy ons eerste video gekyk het, waar 3 dominees saam praat oor die saak, oor die groot opdrag as die hoofdoel van die kerk en die stand van sake daaroor in die kerk vandag. As jy dit gemis het, kyk gerus hier. Ons gaan die link weer deel in die description box. Die video is al deur meer as 3500 mense gekyk en mense het lekker saamgesels. En net 'n kantaantekening. Op die video's op YouTube, as jy dalk so dom is soos ek was, voor ek het uitgevind het, onderaan elke video staan daar more, Engels nou vir meer. As jy daarop klik, open daar 'n klomp verdere inligting oor die video, oor elke video, met die opskrif description. Ek wil julle uitnooi, kom praat saam oor hierdie saak, want dit is 'n ernstige saak. Die kerk se hoofopdrag, en as die kerk daaroor faal, dan is die kerk nie net ongehoorsaam nie, maar dan gaan die kerk nie in die toekoms volgens God se wil loop nie. Ek wil alle leraars en pastore en predikante, sendingleiers, ook gewone Christene, wil ek regtig uitnooi. Elke Christen is immers mos ook 'n sendeling. Oepsie, iemand het nou die dag vir my reguit gesê, ek praat nonsens. Kom ons gesels bietjie daaroor. Sê wat jy dink. As jy wil saamgesels, en as ons jou op hoogte moet hou van verdere planne vorentoe, ons het nogal 'n klompie groot planne in die vooruitsig. Die ons, wat ek nou na verwys, is 'n klompie predikante en 'n klompie sendelinge, wat nou al vir 'n geruime tyd saam bid en saam oplees en saam praat en wat bekommerd is oor die situasie in die kerk. Maar goed, as jy wil hê ons moet vorentoe bly kontak hou met jou, deel asseblief jou kontakinligting ook op die link, op die skakel wat ons in die description box plaas. Vriende, julle wat hierna kyk en julle voel dalk, my dominee, my predikant moet dalk kennis neem hiervan. Want hulle sien ook nie alles raak nie, hulle het geweldig baie ook maar goed wat hulle besig hou. Jy kan dit gerus met hulle deel. Jy kan gerus dit forward aan hulle, stuur die video skakel na hulle op 'n e-pos, op hulle e-pos of op hulle WhatsApp nommer en nooi hulle uit om daarna te kyk en vra vir hulle, wat dink julle hiervan? Maar nou om terug te kom na hierdie video reeks, as 'n reeksie wat ons wil doen. Ons het die eerste enetjie begin en ons gaan bietjie verder besin oor sending, want vriende, Christen, broers en susters, dis belangrik, want dis in God se hart sending. Ons gaan vra, wat is sending? Ons gaan vra, wie moet dit doen? Waar moet ons dit doen? Die soort vrae. Nou, meeste Christene, jy ken ook seker al die Bybeltekste oor sending. Die wat, gaan na al die nasies toe, verkondig die evangelie. Die waar, mens kan natuurlik ook verskillende tekste aanhaal, die hele wêreld, die hele mensdom, elke stam en taal en volk en nasie, Jerusalem, sowel as tot die uithoeke van die wêreld. Ons noem hierdie alles die groot opdrag. Maar ek het 'n vraagie wat ek vir jou wil vra. Om jou bietjie te laat dink, waar staan die groot opdrag regtig in die Bybel? Ja, daar's 'n klein vangplekkie in die vraag. Maar dink daaroor, en as jy dink jy weet, plaas gerus jou antwoord onderaan hierdie video in die kommentaarafdeling. Daar's selfs 'n prys vir jou. Jy sal sien wat jy gaan kry as jy ek sal dit in die kommentaarafdeling volgende week antwoord, en ek sal ook die
jou prys vir jou daar aandui. Ek is seker al die dominees en al die pastore weet wat hierdie antwoord is. Of ek wonder of hulle weet. Of hulle regtig weet die antwoord wat ek vir hulle gaan oopmaak. Maar my eintlike vraag, liewe pastoor of dominee, my eintlike vraag, kollega, broers en susters, het jy al oor die groot opdrag gepreek? Ja, verseker, ek glo jy het. Maar kom ek vra dit liewe vir jou 'n bietjie anders. Wanneer laas het jy daaroor gepreek? En kom ek vra dit, wat het jy daaroor gepreek? Nou goed, in die volgende klompie video's gaan 'n klompie van hierdie kernvrae oor hierdie onderwerp van sending gaan ons bietjie probeer uitpleis. Ek het die voorreg gehad om baie jare in sendingmobilisering te wees, nie dat ek 'n kundige is nie, maar ek het 'n klompie boeke ook geskryf en daaroor het ek heel wat navorsing moes doen. En ek kan 'n klompie bydraes maak daaroor. Ek is uiteraard nou nie die slimste potlood in die boksie nie. Maar ons gaan 'n bietjie vra die soort vrae. Is elke Christen werklik 'n sendeling? Is dit veronderstel om so te wees? Ons gaan ook 'n bietjie vra die woord sending. Die woord staan nie eens in die Bybel nie, het jy dit geweet? Ons gaan 'n bietjie besin wat die woord eintlik behels, beteken. En natuurlik, ek het reeds gesê, ons gaan bietjie oor die waar en die wie en die wat en die hoe van sending praat. Daar is nou nog 'n vraagie. Dis geld. Sending kos geld. En dan sê die dominee vir my sommer baie gou, waar moet 'n arm gemeente met soveel behoeftige lidmate soos ons dit nou nog vandaan kry? Ons gaan bietjie daaroor praat. En 'n vraag wat dikwels na my toe gegooi word, is hoekom moet ons daar ver gaan, terwyl hier rondom ons, hier naby ons, soveel nood is? Vriende, in ons volgende video gaan ons nou meer deel oor ons groot planne wat ons net nou genoem het. Planne wat ons in die vooruitsig het en ons wil jou uitnooi om daarbey in te skakel. Ek hoop jy is nuuskierig. As jy is, merk so lank die datum 31 Augustus. Ek gaan volgende week vir jou die volgende video vir jou bietjie meer daaroor sê. Dankie, dis my storie vir vandag. Maak seker dat jy jou inligting oor e-pos vir ons stuur. Kyk die description box en as jy nog nie geregistreer het op hierdie kanaal waarby ons nou werk nie, Good News for All People, probeer moeite doen om ook te registreer. Die Here seën jou as jy hierdie video gekyk het. Dankie.